Goedemorgen, mijn Hallo, wat zonneskijn. ik in dit mensen? Goedemorgen, Hallo. mijn kind. Wat gaan aan hier? Kom, So, wat jy is weet dit? daai een keer toe ek nou daar op jou kom kuier het en die ding, woorde was gewissel, mense het 'n bietjie stoele gegooi, weet, aggressiwiteit het oorgeborrel. Jy sê Okay. die Kaapstad is slaapstad en noorde is die beste. Jy dink die mense roes hier onder, jy dink die mense is die shit daarbo. Ek stem nie saam met Dis jou nie. slaapstad, ja. Ek wil nou nie die argument nou oor hierso begin nie, maar ek wil net vir jou sê ek stem glad nie saam nie en ek het nou 'n Okay. filmcrew gereël en locations gereël en 'n paar mense gekry om 'n paar shows te doen en jy vlieg Saterdag af Kaap toe, so dan sal ek jou punt verkeerd bewys. nee, dankie. Daar's nie 'n ja of nee opsie nie. Daar's net 'n kom. Ja, ek sal daar dink. Ja, Lekker daarheen. vlieg. Ek Daarheen. gebruik Lyft, ek hoor hulle is nog wel 'n goeie airline. Check it out! All my bags are packed. I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up. Say goodbye. 'Cause I'm leaving on a jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. Check it out!